Ons lees die oordeenking vir 20 Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is genoeg. Ons teksvers kom uit Eksodus 4 vers 10 en 11. Ek praat swaar en my tong sukkel. Daarna sê die Here vir hom: Wie het aan die mens 'n mond gegee? Wie maak stom of doof of siende of blind? Is dit nie ek, die Here nie? Soms is mense so bewus van hulle tekortkominge dat hulle God se boodskap dat ons moet leeg word van onsself misverstaan. Wanneer ons vol minderwaardigheidsgevoelens is, is ons allermins leeg van onsself. Die negatiewe gedagtes oor ons eie tekortkominge oorstroom ons denke en daar's nie plek vir God se volkome inwoning saam met die rus en volkomeheid wat dit bring nie. God wil elkeen van ons aan die skouers vat en ons in die oë kyk en sê, jy is genoeg. Jy hoef niks meer te wees nie. Raak ontslaaf van jou negatiewe gedagtes en siening oor jouself en word vol van my. Eers toe Moses dit begryp, kon hy diensbaar vir God wees. Ek ontvang onlangs 'n kaartjie waarop staan: Miskien dink jy dat jou lewe nutteloos is, maar iewers drink iemand koffie uit die beker wat jy hulle gegee het. Hou iemand 'n bietjie meer van hom of haarself omdat jy hulle 'n kompliment gegee het. Juis in eenvoud en gestrooptheid kan ons wees wat God bedoel het ons moet wees. Leeg van onsself, sodat ons diensbaar vir hom kan wees. Wanneer ons Dawid se lewe bestudeer, leer ons iemand ken wat leeg van homself was en dit gebly het, en sodoende God in staat gestel het om deur hom te werk. Hy was inderdaad 'n man na God se hart. Here, in U is ek alles. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.